Baie welkom bij Doxedai en Moed Online. Ek hoop jy geniet het vreselijk baie saam met ons. Ons het dan ook baie groot nuus met julle te deel. Vanaf oktober maak ons als gemeente hier bij Doxedai en Moed weer oop met in-persoon dienste. So hou asseblief al ons platforms dop vir meer inligting. Ons het ook in september een groot aanbiddingsaand wat plaasvind in persoon as ook online. So maak seker ook ons platforms dop te hou vir wanneer daai gaan gebeur. En dankie ook vir jou wat inkoop financieel in hierdie gemeente by Doxedai en Moed. Jou bydra maak een verskil sodat ons hierdie plek kan transformeer na een plek waar God regeer. Maak ook seker om ons platforms op YouTube dop te hou vir al ons kidsdienste as ook ons tienerdienste waar ons hulle bedien op hulle vlak. Ons gaan nou in aanbidding ingaan, so ek wil jou uitnooi. Kom ons verheerlik God se naam. Spreek
Goeiedag en welkom bij ons Transform reeks. En ons is nou in week 6 en ons gaan vandag kyk na gezonde finansies en hoe jy jou gedagtes kan omvorm en kan dink soos God dink oor jou finansies. En jy sien in hierdie reeks, is God so lief vir jou, maar hy het jou te lief om jou te los soos wat jy is. Hy wil hê dat jy moet verander, dat jy met sy oë en sy manier na die lewe begin kyk. Ons skrifgedeelte waar ons die hele tyd oor praat is Romeine 12 vers 2, en het sê, moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie. Moenie so gewoond raak om te doen soos almal doen nie. Maar laat God julle omvorm, transform, deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Dan sal julle die goed kan onderskei wat hy wil hê julle moet doen, namelijk dit wat werklik goed, aanvaarbaar en volmaak is. Wat is die manier wat God wil hê dat jy moet dink? Want jy sien hoe jy dink bepaal hoe jy voel en hoe jy voel bepaal hoe jy optree. Jy sien as jy tot bekering kom, jou gees word vernuwe, maar jou gedagtes moet nog in lyn kom met jou gees. Jou gedagtes moet een word oor die manier wat hierdie vernuwing hier binne in jou is. En so sê dit hierso, dat jy moet jou gedagtes, Paulus sê, vir daai manne in Romeine, jy moet jou gedagtes verander, dat dit dieselfde begin raak as wat hier binne in jou gebeur. Train jou brein. Week 1 het ons gekyk na gesonde lewe, gesonde lichaam, week 2, week 3 gesonde gedagtes, week 4 gesonde emoties, laas week gesonde verhoudings, en nou hierdie week finansies. En jy kan aan jou notas gaan kyk, bladsy 120 tot 122 notas maak, en ons gaan lekker weer gesels in ons hostgroepe daaroor. Maar vandagse gedeelte, en is my, ek weet nie, toe ek hom gelees het, is nog my baie laat dink, in Lukas 16 vers 1 tot 13, maar kom ek lees hom vir jou, en dan gaan ons verder gesels oor hom. Jesus vertel die story van die oneerlike bestuurder. In vers 1, Lukas 16 sê, Jesus het hierdie verhaal aan sy disippels vertel. Een ryk man het 'n bestuurder in diens gehad om sy sake te behartig, maar gou het 'n gierige die ronde gedoen wat die bestuurder sy baas se besittings verkoos. So hierdie ou het sy baas sy goedjies gaan verkoop. Sy werkgewer roep hom toe in en sê, wat hoor ek van jou? Stel jou verslag op, want jy gaan ontslaan word. Die bestuurder het by homself gedink, wat nou? Dis klaar praat met my hier. En ek het nie krag om te gaan sloot te grawe nie, en ek is ook te trots om te gaan bedel. Ek het die oplossing. Dit gaan vir my boonop nog baie vriende besorg, wat na my sal omsien as ek hier pad gee. Hy het toe elke persoon wat sy werkgewer geld geskuld het, ingeroep om die situasie te bespreek. Hy het die eerste een gevra, hoeveel skuld jy hom? Die man het geantwoord, ek skuld hom 100 vate olyfolie. Die bestuurder sê toe, skeer op daardie skuldbrief en kom ons teken 'n ander een op, net 50. En hoeveel skuld jy my werkgewer? Het hy vir die volgende persoon gevra, 100 sakke koring was die antwoord. Hier het die bestuurder gesê, vat jou skuldbrief en vervang dit met hierdie ene van net 80 sakke. Die rykman moes toch die oneerlike bestuurder prys, omdat hy so uitgeslapen was. En dit was waar die mense van hierdie wêreld onder mekaar vindingryker is, as die godvreesende mense. En sê Jesus, ek sê vir julle, gebruik julle wêreldse bronne tot voordeel van ander, en maak so vriende. Op die manier sal julle vrygewigheid vir julle 'n beloning in die hemel verseker. As julle in klein sake getrou is, sal julle ook in groot sake getrou wees. As jy selfs 'n klein bietjie oneerlik is, sal jy nie eerlik wees met groot verantwoordelikhede nie. En as julle ontroubaar is met wêreldse rykdom, wie sal julle vertrou met werklike rykdom van die hemel? En as julle nie betroubaar is met ander mense se geld nie, waarom sal julle met julle eie geld vertrou word? Niemand kan twee eienaars dien nie, want jy sal die een haat en die ander een lief hê, of die een aanhang en die ander een verag. Dan sluit Jesus af en sê, jy kan nie God en geld dien nie. As jy kyk na hierdie gedeelte, Jesus prys nie die oneerlikheid van die uitgeslapenheid van hierdie werk nie. Maar Jesus kom en sê, kom ek leer julle 'n paar lewenslesse hier uit. En hy gee vir ons twee redes. Een van die redes is, hy wou gehad het, en hy het eintlik daar gepraat, dat
met die fariseers, en hy het hulle aangespreek om hulle ware klere te wys. Jy weet, dit was 'n arrogante klomp mense, rondgeloop met al hierdie kennis, en ons weet alles van God af, en ons gaan julle vertel, en dis hoe dit moet wees, en dis hoe dit moet lyk. Maar meanwhile, jy weet, back at the ranch, is hulle lekker skynheilig gewees. Hulle sê die een ding, maar hulle doen die ander ding. Hulle is kampstig geestelik so ryk en jy weet, en doen die regte ding, maar aan die agterkant is hulle gierig. Mense kom baie godsdienstig voor, maar as jy na hulle bankstate gaan kyk, dan kom jy agter, jy weet, nou, dit wat hulle sê en hoe die goeders lyk, pas nie altyd by mekaar nie. Mense wil altyd voorkom en sê, jy weet, hulle is so lief vir God, maar gaan kyk na die manier hoe hulle lewe, jy weet, en in agtergrond, dan sien jy die twee vat nie hande nie. En jy sien God is geïnteresseerd daan in jou karakter. En hy wil hê die twee moet hande vat. Jou gees wat vernuwe is, jou gedagtes wat vernuwe is, moet saam, moet reg werk en die goed doen soos wat hy graag wil hê ons moet doen. Tweede plek. Hy praat ook met ons as gelowiges. Hy sê moenie swak finansiële bestuur hê nie. As jy lief is vir God en jy sê jy weet ek wil die dinge reg doen, doen die goed reg. Leer beginsels uit hierdie storie. Leef reg. Dien God en belyn jou finansies ook hiermee. En dan is hier ook 'n paar goed wat ons leer uit die storie wat jy nie met jou geld moet doen nie. Karakters in die storie is spesifiek gekies. Jy die eienaar en jy die bestuurder. Dis wat Jesus sê. En die eienaar, die ryk eienaar is God, want dis die een wat alles besit. Alles behoort aan hom. En dan die bestuurders is ek en jy. Want ons kom hier so in en alles behoort aan God en alles wat jy heidiglik in jou lewe het ook. Ek bedoel jou besittings, jou geld, jou beleggings, alles wat jy het behoort aan God. Al wat jy moet doen is om dit te bestuur. God se grootste behoefte is dat jy dit reg bestuur. En Lukas 16 vers 1 sê hy, en na 'n ruk het 'n man agtergekom dat die bestuurder al sy geld uitmors. En hierso kom hierdie man agter dat hierso is probleme in sy besigheid. Eerste ding wat ons moet leer is, moenie geld lief hê nie. Moenie daarvoor lewe nie. Lukas 16 vers 13 sê, niemand kan twee eienaars dien nie. Want jy sal die een haat nie, jy sal die ander lief hê. Die een aanhang en die ander een verwerp. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Jy kan nie verdeeld wees in jou loyaliteit nie. Jy kan nie. Jy moet of streef om te sê, Here, hierso is alles, of daai ding gaan jou geld begin steel. Baie praktiese manier om daarna te kyk is, gaan kyk na jou dagboek. Gaan kyk hoeveel tyd in jou dagboek sit jy die hele tyd uit om geld te maak en om geld na te jaag en te spandeer en te kere te gaan. Wat is dit wat jy die hele tyd najaag? Wat is dit wat jy die hele tyd prioriteit gee? Of is God nummer 1 in jou lewe? Wanneer kom by jou geld en die manier hoe jy dit uitgee, wat is die eerste ding wat jy met jou geld doen? Eer jy hom daarmee? En sê, Here, hier's my tiende, hier's my offergawe, hier's dit wat ek U mee vertrou, volgens die skrif, en dit wat die skrif sê, om te sê, Here, ek gaan dit eerste saai in jou koninkryk. Ek gaan dit saai sodat jou koninkryk kan gebeur en die ability vir mense gee om my koninkryk te kan bou. Is dit jou eerste prioriteit? Of is dit jou laaste prioriteit? Jy sien die wêreld kom en kom vertel ons, hier is ons die manier om te lewe. As wanneer jy jou geld kry, dan sê jy, leef eerste, spaar tweede, gee derde. Nou gewoonlik as ons by gee kom, is daar niks oor nie. God kom en sê, vertrou my met alles wat jy het. Draai dit om. Gee eerste. Wees slim met jou geld, spaar tweede, en die derde plek leef jy met dit wat oorbly. Moenie jou vertroue in geld stel nie. Nog een wat jy nie moet doen nie. Maak nie saak hoeveel jy het nie. Jy kan dit verloor. Die feit dat jy die baas is, is nie genoeg sekuriteit oor dit nie. Enige omstandighede, goeders kan gebeur en skielik kan jy dit verloor. En as jy al jou sekuriteit binne in jou geld gesit het, kan jy dit so vinnig verloor. Lukas 16 vers 3. Hy dink toe by homself, wat doen ek nou? Ek gaan definitief in die pad gesteek word. En werk is deesdae baie skaars. Ek kan nie my vertroue daarop plaas nie. Spreuke 23, kom Salomo, en dan sê hy, rykdom hou ook nie vir altyd nie. Dis is 'n voël wat van die een oomblik nog naby aan jou op 'n tak sit, en dan skielik wegvlieg. Een oomblik het jy baie, volgende oomblik het jy min. Waar lê jou vertroue? Lê dit in die geld, of lê dit in God? Nog 'n ding wat jy nie moet doen nie, is moenie dink of verwag
dit gaan jou bevredig nie. Dit is nie wat jou gaan gelukkig maak nie. Geld maak jou nie gelukkig nie, dit gee jou net meer opties. As ek 10 rand het om my kos te koop, is my opties min. Maar ek kan vir my ietsie gaan koop, ek kan vir my 'n brood gaan koop daarmee. As ek 100 rand het, dan kan ek ook die brood koop, maar ek kan vir my McDonald's is nie kos nie, steers gaan koop. So die opties raak net groter, dis al wat geld doen, geld gee nie vir jou geluk nie. Die opties maak die lewe bietjie makliker, maar dis nie waar ware geluk lê nie. Whoever loves money will never have enough, and whoever loves wealth will never be satisfied with his income. Ecclesiastes 5 vers 10. Die wyse woorde. Lukas 12 vers 15. Toe sê Jesus vir die mense: "Hoekom hardloop julle die hele tyd net agter geld aan? Die lewe gaan tog nie daaroor nie. 'N Mens se geluk, ware geluk, hang mos nie af van hoeveel geld jy op jou naam het nie." Maar selfs, kyk hierso, Job, die wysheid van Job, Job wat alles gehad het, so ryk man was, en alles verloor het. Hy sê, if I put my trust in money, if my happiness depends on wealth, it would mean that I denied the God of heaven. So daar's 'n paar riglyne wat jy nie moet doen nie. Gaan kyk mooi daarna. Maar 5 lesse wat ons kan leer wat jy moet doen uit hierdie gedeelte is in die volgende. Nommer 1, onthou, alles, absoluut alles behoort aan God. Jy is net die bestuurder. Lewe so dat jou kinders, jou liggaam, alles in die hemelruim, dit wat jy het, jou huis, behoort net aan God. En dat jy met daai wete dit ook so sal gebruik. Want dan skielik het jy 'n ander perspektief daaroor. Jy weet, as jy dink aan die hemp wat jy aan het, die broek wat jy het, die skoene, op watse basis, watse soort klere koop jy? Behoort dit aan God? En dit moet ons as gedagtes altyd oorheers, want jy weet, 'n mooi hemp bly 'n mooi hemp, maar jy weet, watse tipe hemp gaan jy koop en hoeveel geld gaan jy betaal? Want ek bedoel, dit kan so uitspattig raak dat jy vir jouself 'n 5000 rand se hemp gaan koop. But why? Jy weet, hoe pas dit in? En as jy dit kan doen, great. Maar hoekom? Jy weet, jy is die bestuurder van God se geld. Is dit goeie rentmeesterskap? Hoe jy dan daai geld toepas op dit wat jy gebruik en dit wat jy weet, rein en dit wat jy weet in die lewe het, hoe is jy 'n goeie rentmeester van God? Want alles behoort aan hom. Die tweede plek. Geld wys ook sekere goed uit in my lewe. Geld wys wie ek die meeste liefhet. Matteus 6 vers 19 en 21 sê: "Hou op om van die oggend tot die aand agter geld aan te hardloop. Niks hou vir altyd nie. Diewe breek oral in en steel, motte en goggas vreet alles op en ouderdom laat dinge vergaan. Maak eerder vir julle belangrike bankrekening daar by God in die hemel oop. Geen dief kan ooit daar inbreek om iets te probeer steel nie. Die dinge waarmee jy jou van vroeg tot laat besig hou, sê wat die belangrikste in jou lewe is. Jou lewe wys waar jou rekening oopgemaak is. Waar investeer jy? Waar is jy besig om al daai geldjies te bank? Is dit om God se koninkryk te bou? Want hy sê daarso, en dis 'n moeilike konsep om op aarde te ervaar, maar dis 'n belofte van God waarop ons moet staan. As jy koninkryk bou daarmee, investeer jy in iets wat nooit en dis vir ewig vir jou gaan hou. As jy eendag by God is, op die aarde is dit tydelik. Waar investeer jy? Geld wys ook waarop jy die meeste vertrou. Spreuke 11 vers 28 sê, wie dink hy kan sy geld vertrou? Hy sal wreed ontnigter word. Wie in die Here glo, hy gaan van krag tot krag. Plaas liewer jou vertroue in God as wat jy dit doen op geld. Geld wys ook of God my kan vertrou. Vers 10 sê dit, julle moet eerlik wees, selfs ook in die kleinste dingetjies wat julle doen. As julle vertrou kan word met klein geld, sal julle ook vertrou kan word met die hele sak vol geld. Want God kyk na jou. En sê, kan ek jou vertrou? Jy weet, dis wat geld vir ons wys. Kan God my vertrou met meer? Want hoekom sal God jou meer gee as hy weet jy dit nie kan hanteer nie? God is baie meer geïnteresseerd in jou karakter en hoe jou karakter gebou word en kan jy regwerk met die geld wat hy aan jou toevertrou? Hoe lyk jou rekening? Hoe lyk dit waarop jy spandeer? Hoe lyk jou belasting? Hoe lyk daai goeders? Is dit reg? Dan is 'n goeie tyd hierdie week om bietjie in julle hostgroepe hieroor te gesels en daai regtig vrae vir mekaar te vra.
derde plek wat ons kan leer is, geld is gereedschap. Het is een middel tot het doel. Het is een middel wat ons kan gebruiken en die doel is om Godse koninkrijk te bouwen. En hoe meer je dit doet, hoe meer gaan God vir jou gee, ja, dat sal genoeg wees om van te leven, maar hoe meer kan je sy koninkrijk bouwen. Goeie pa van my sê altijd, een toehand kan je ontvang nie. As jy gaan vasthou en vir jouself gaan gebruik, gaan het binnen in jou handen bly en jy gaan nie weer kan ontvang nie. Maar as jy recht daarmee werk, jy investeer in die koninkrijk, dan sal God mos vir jou meer gee, om sy koninkrijk te kan bouwen. Spreuke 14 vers 18, in die Living Bible sê, the wise man looks ahead, the fool attempts to fool himself and won't face the facts. Die feite is, Godse belofte is die woord dit waarop ons staan. Maak plannen. Wees creatief om dit wat jy het en dit wat jy van die wereld, en as ek sê wereld betekent, is Godse koninkrijk en wereldse koninkrijk. Maar van jy van die wereldse koninkrijk af kan kry en weer dit kan vat om te investeer binnen in Godse koninkrijk. Vierde les wat ons kan leer is die beste manier om geld te bestee is om te belê hierin. Belê in Godse koninkrijk. Jesus wat sê, ek sê vir julle, gebruik julle wereldse bronne tot voordeel van ander en maak so vriende. Op die manier sal julle vrygewigheid vir julle 'n beloning in die hemel verseker. Gebruik daai wereldse bronne, waar jy ook al kan kry, om Godse koninkrijk te bou en in die ewigheid te investeer. En die laaste plek, God hou my verantwoordelik. Hy is die eienaar. Ek bly die bestuurder. Hy los my net as 'n bestuurder en sê, okay, gaan jy maar te kere, doen wat jy wil nie. Hy hou my verantwoordelik op die manier wat ek het bestuur. In vers 2 sê hy, you must now give me an account of your stewardship. Geef my 'n verslag van wat jy gedoen het. And report what you have done with what I entrusted you, because you, your time as a manager, is ending. Hy sê, nou, die ou kon nie net, hy kon nie gedoen het wat hy wil nie, want God roep jou gereeld tot verantwoordelikheid. Is jy verantwoordelik? Dit wat God vir jou gee, het jy jou gedagtes al omvorm en gaan transformeer om te dink in die manier hoe God dink oor jou besittings, oor jou finansies, oor dit wat jy het. Dat die verandering wat hier binnen jou gebeur het, ook hier binnen gebeur. Sal God jou met meer ook kan vertrou. In vers 11 in die Good News sê dit, if then you have not been faithful in handling worldly wealth, how can you be trusted with true wealth? God wil vir jou gebruik, maar stel God in staat om jou te kan gebruik, om jou leven in hierdie richting in te stuur. My persoonlike lewe het ek vir Here gesê, Here help my. Help my om al meer en meer in hierdie rigting in te gaan. Laat ek hierso kan dink met my brein, laat dit my gees kan begin volg. En het al so baie goed gebeur waar God hom kon bewys het. Baie prakties. Ek ry eendag in my erf in. Ons het in 'n kompleks gebly en direk na kerk maak die hek oop en ek sien hier links lê iets. Ek is soos, wat se ding is wat hier links lê? En ek ry in, laai my kinders af. Nou stap ek, we gaan kyk wat dit is. Luister julle, dis het so 'n massive drone. Jy weet, handbuilt drone, maar hier die verskriklike blyds op, en ek wil nog altyd so graag 'n drone gehad het. Ek het gedink, jy weet, op my berge expedities en buitenkant, jy weet, ek wil so graag, jy weet, kamera daar aansit en met die drone vlieg en goed afneem. En ek kyk die drone, ek soos, wat? Jy weet, ek het vir Here gebid en hier kom land 'n drone soos in my yard. Jy weet, hoe kan het wees? Dit is soos manna. Ek kan het net optel. En ek vaar na auto, hy sê, ja nee, jy kan nie die drone truis nie, wat seker gebeur het, is hy het radiobeheer verloor van wie ook om gevlieg het, en jy weet, vat hom, dit gaan jou 'n paar rand kos, en dat jy 'n nuwe controller, en daar gaat jy, het 'n drone, wel dan. En, ek is so opgewonde, en ek kom die aand by die kerk, en ek vertel vir 2 mense, van hierdie cool experience. Daai aand 10 uur, kry ek 'n WhatsApp boodskapie, van die een girl wat ek het voor vertel het. Sy sê, Jannie, ek het net op Facebook gesien, van 'n ou wat 'n drone verloor het, en dit is in jou area. Hier is sy naam en sy nommer. Nou sê ek soos, jy weet, what's the right thing to do? Ek het die ou boodskapie gestuur en gesê, hierdie foto sit jou drone. Hy was so opgewonde, soos, ja, ek is so bly, dankie, kom haal hom. Die ou daar aangekom, hy het sy drone gevat, hy het nie eens regtig dankie gesê, en hy het uitgeruim met die drone. Ek is soos, Here, dit is nou lekker stank vir dank.
hier gee ek jou ouse droom vir hom terug, maar hy is nie rarig, jy weet, hy het nie eers vir my soos 'n 2 liter Coke of 'n stukkie biltong gebring gesê, ja, dankie vir jou eerlikheid nie. 6 maande later, kom my ou na my toe, uit die blou uit. Hy sê, maar Jannie, hoekom het jy nie 'n drone nie? Ek sê vir hom, nee man, ek weet nog nooit kon 'n drone bekostig nie. Hy sê, man, ek het gedink, ek wil vir jou 'n drone koop. En hy koop vir my op daai stadium 'n state of the art drone, splinternuut, en hy gee hom vir my. En die Here kom herinner my, he who is faithful in the little things, will also be faithful in the bigger things. Ek koop vir my splinternuwe paar vellies, nou laat ek jou wys, ek like vellies, daar's my vellies. En nou loop ek met my splinternuwe vellies, en ek het ook iets binne in my, maar nou dat jy dit weet, mag jy dit nie misbruik nie. Maar ek het vir Here gesê, alles wat ek het, veral wat ek dra aan my, as iemand ooit vir my sê, that's nice, dis 'n baie mooi ding, moet ek het weggee. Ek loop by die kerk in, ek het my vellies die eerste dag aan, en een van die werkers kom en hy kyk my so en hy sê, jees, dis daarom maar mooi vellies daai, en as ek groot is, dan gaan ek vir my sulke vellies koop. En ek vraag hom toe, wat's jou size? En hy sê vir my, size 9. Ek besef, ek en die Here het ons nou gesels hier hoor. My vellies uitgegee en ek is kaalvoet in die kerk en almal sê, wat gaan met jou aan? Sê, nee, ek moes my skoene weggee. Ek vergeet daarvan. 2 maande later, by die gym, kom een van my pelle, hy kyk my so, hy sê, wat's jou size skoen draai? Ek sê, 9. Hy sê, ek het vir jou baie cool geskenk. En hy gaan haal uit sy kar uit 'n splinternuwe paar Under Armour cross trainers. Hy sê, hierso, die skoene vir jou gekoop. Jy weet, en skielik kom hierdie goed mekaar, en ek gee nie weg om te ontvang nie. Dit is net God wat bewys. As jy getrou is, sal ek ook getrou wees. My vrou se foon se skerm kraak. Sleg. Jy weet, dit lyk soos 'n kaleidoskoop as jy na die foon kyk. Jy kan nie lekker sien wat daar gebeur nie. Ons het net breed om daai tyd 'n ander foon te koop nie. En ons gaan stap in die parkie en terwyl ek in die straat stap, hier lê 'n baie nice Samsung, weet, S6 en ek tel hom op en sê, dis iemand se foon. En ek swipe so 'n paar keer kamsdag, wraggies, ek kry die kode reg. Ek dink myself, kom ek wipe die foon en ek gee hom vir my vrou. Jy weet, daar's hy 'n nice foon. Hierdie foon moet keerliks is 'n nuwe foon. Maar daai stemmetjie praat mos met jou. En ek gaan soek 'n paar nommers wat baie gebel is en ek bel en ek sê, hey, wie se foon is hierdie? En hulle is so opgewonde. Oh, jy het my foon gekry, in trane, gaan gee die foon terug. En raai wat? Ja, jy het reg geraai. Paar weke later het iemand anders vir my vrou 'n splinternuwe, niets op die mark, selfoon gekoop en vir haar gegee. Waar trek jy? Wat trek jy met jou finansies? Wat trek jy met dit wat God vir jou gegee het? Is jy eerbaar met dit wat hy vir jou toevertrou het? Gaan jy hom vertrou? Gaan jy nie begin en weet en wanneer jy in jou bankrekening kyk, dit reflekteer van waarmee God besig is in jou hier binne, maar ook hier binne. En gaan jy eers te gee en sê, Here, ek vertrou jou met alles. Alles wat ek het, sodat ek u koninkryk kan bou. En sodat God my met soveel meer kan vertrou. My hemelse Vader, my Papa wat so lief is vir my en altyd vir my sal sorg. Wat trek jy? Mag jy God se koninkryk altyd bou met dit wat hy vir jou gegee het. Ons bid saam. Dankie Jesus vir geld. Dankie dat jy vir ons soveel riglyne gegee het en daar so baie gedeeltes in die Bybel wat vir ons sê hoe om dit te doen en dat ons soveel vreugde daai kan vind om geld te vat en die koninkryk te bou daarmee. Mag ons altyd op u vertrou dat u die koning is en dat u die heerser is en dat u ons Vader is wat vir ons lief is en vir ons net die beste wil hê. Ek bid Here dat ons hierdie beginsels sal toepas in ons lewens en dat u woord prakties sal maak in ons almal se lewens. Dat ons die koninkryk sal bou met dit wat u vir ons gee. In Jesus naam. Amen.